Oudkruis. Oudkruis is 'n geestelike familie, die liggaam van Yeshua. Voor ons Abba Vader nader deur die bloed van die lam. Om saam met Abba in intimiteit te wandel, sy woord te mediteer en te bepeins, om nougeset saam met hom te wandel. Om sodoende die droom te leef wat hy nog altyd vir jou het. Met sy ruach, wat ons die krag en die gawes gee. Om agter die een verlore skaapie te gaan, totdat hy gekry is. Om 'n volgeling van Yeshua te maak. Wil te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, vir hulle en hulle generasies. Welkom by Houtkruis. Goeiedag, Shabbat Shalom, Abba Vader se 6de afspraak, sy bestemde afspraak met sy kinders het aangebreek. Ja, Abba Vader sê in Levitikus 23 vers 26 tot 32, verder het Yahweh met Moses gesprek en gesê, maar op die 10de van hierdie 7de maand is dit die versoendag, 'n heilige vierdag moet dit vir julle wees, dan moet julle julle verootmoedig en aan Yahweh 'n vuuroffer bring. En op daardie selfde dag mag julle geen werk doen nie, want dit is 'n versoening om vir julle versoening te doen voor die aangesig van Yahweh julle God. Want elkeen wat hom op daardie selfde dag nie verootmoedig nie, moet uit sy volksgenote uitgeroei word. Ook elkeen wat op daardie selfde dag enige werk doen, die siel sal ek uitroei onder sy volk uit. Julle mag geen werk doen nie, dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte en al julle woonplekke. 'n Dag van volkome rus moet dit vir julle wees en julle moet julle verootmoedig op die 9de van die maand in die aand. Van aand tot aand moet julle julle Sabbat hou. So ons weet die 10 dae tussen die fees van trompette en die dag van versoening word genoem die dag van ontzag of in Engels the days of awe. Maar wat se ontzag of wat is ontzag? In Haggai 1 vers 12 staan die volk was vervul met ontzag vir Yahweh. So wat beteken ontzag? Ontzag in Hebreeus is die woordjie ya'are. Ya'are. Ya'are beteken fear, dreadful, a terrible thing, a fright, en dan hoor gaga ook to stand in awe. Ya'are, wat ook beteken vrees, vreemd genoeg is dit een van die woorde in die Hebreeuse taal wat 'n dubbele betekenis het. Dit beteken dat jy regtig vir jou lewe vrees en dit kan ook beteken om in respek of om in eerbied of in ontzag te staan of in verwondering te staan. In die paleo-Hebreeuse taal waar elke letter oorspronklik 'n prentjie was, kan ons hierdie beide kante van die muntstuk sien van hierdie woord. Ya'are word gespel met 3 letters, naamlik 'n jot, 'n resh en 'n alef. En jot is oorspronklik 'n prentjie van 'n hand en bedoeling die regterhand van krag, die krag van Abba Vader. Resh is 'n prentjie van 'n kop en beteken kop of begin. Alef is 'n prentjie van 'n os se kop en beteken sterk leier. Nou as jy al drie hierdie prentjies bymekaar sit, het jy 'n hand op die kop van 'n sterk leier. Nou wat is so interessant hieraan? Wat interessant is dat ons nie weet wat die uitslag van hierdie hand op die kop van die leier is nie. Dit kan die hand van salwing op die leier wees of die hand van regstelling wees. Want Ya'are het mos albei betekenisse. Met ander woorde, dit is die respek en eerbied van die gesagshoof oor jou wat jou kan seën of regstel. En hoor gou, dit is die rol van 'n goeie vader. En is dit nie wat Vader op jonkie poer doen nie om ons dalk te seën en ons sondes reg te stel nie? Jy sien die rol van 'n goeie vader is nie net om jou te salf en om jou ore te streel met positiewe en motiverende woorde nie. Nee, die rol van 'n vader is om te seën en reg te stel of te tigtig. Met ander woorde, afhangende van die optrede van die vader se seën, kan 'n vader se seën 'n seën wees of hy kan regstel.
Psalm 80 vers 18 tot 20 sê, laat die hand wees oor die man van u regterhand, oor die mense seun wat u vir u self groot gemaak het, dan sal ons nie van u afwyk nie. Hou ons in die lewe, dan sal ons u naam aanroep. O Yahweh God van die leerskare, herstel ons, laat u aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. Dit is duidelik 'n messiaanse psalm wat verwys na 'n Vader wat sy regterhand op sy seun Yeshua plaas en hom sterk maak. Maar wat beteken dit regtig? Dit beteken, wanneer ons Abba Vader se regterhand op iemand se kop, wanneer Abba Vader se regterhand op iemand se iemand sien afkom, kan dit sowel 'n salwing of 'n teregstelling wees. En daarom sê Job, daarom staan daar in Job 5 vers 17 tot 18, kyk, gelukkig is die man wat God kastei. Verwerp daarom die tigtiging van die Almagtige nie, want hy doen smart aan, maar verbind hom ook, hy verbrysel, maar sy hande maak gesond. Met ander woorde, na aanleiding van hierdie, sê Abba Vader vir ons dat die resultaat van hierdie hand op die kop ongelooflike seëning het. So ons kan uit bogenoemde verse sien dat dit nie altyd maklik is om die hand van Abba Vader op jou te hê nie. Nie, in werklikheid kan dit baie pynlik ook wees. Maar hoor mooi, Abba Vader se hand is nie op jou uit troon of uit woede nie. Hy is besig om met 'n plan in sy seuns en dogters se lewens te werk. Jy sien, tigtiging is die proses van salwing. En hierdie ontsag, hierdie is 'n gevoel van onderwerping aan die gesag van Abba Vader in reaksie op sy karakter as Abba. In hierdie ontsag voor Abba Vader word jy intiem bewus van wie Abba Vader is, sy heiligheid en sy almag. Daarom buig ons in ontsag, gehoorsaamheid en onderwerping voor Abba. Dawid sê in Psalm 51 vers 19, die offers van God is 'n gebroke gees. 'N gebroke en 'n verslae hart sal u o God nie verag nie. Ontsag vir Abba Vader is 'n gevoel van eerbied en respek vir Abba Vader se mag en krag. Die idee dat Abba Vader magtig is en in staat is om te verlos, is 'n sleutelelement in ons verstaan van wie Abba Vader is. Ons moet weer daaraan herinner word dat Abba Vader voldoende is. So die vraag is, tabernakels kind van Abba, is jy nog met ontsag vir Abba Vader vervul? So, hoe sou ons die gevoel van ontsag dan definieer en waarom sou ons ontsag vereenselwig met die afspraak wat Abba Vader met ons het, die dag van versoening? Hoekom dit by mekaar? Of hoekom het by hierdie Jonkiepoer, hierdie dag, hierdie afspraak wat Abba Vader vir ons het? Onthou, dit is 'n dag waarop vergifnis en versoening gevra word en dit is 'n goeie ding. Dit is 'n blye tyding. Dink gou daaroor. Dis 'n afspraak deur Abba Vader ingestel. Dis sy feestyd, Levitikus 23 vers 1. So hoe stel Abba Vader hierdie afspraak die eerste keer voor aan sy kinders? Hoe maak Abba Vader hierdie afspraak met ons bekend in sy woord? Want onthou, hy sê in Levitikus 23 vers 31, dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte. Maar hoe stel Abba Vader hierdie afspraak voor aan ons sy kinders die heel eerste keer in die woord? Abba Vader stel hierdie afspraak aan ons bekend en sê, Moses, gaan vertel vir almal, daar gaan 'n wonderlike dag wees, 'n eenmalige dag per jaar waar jy jou kan reinig en waar Abba Vader jou van jou sonde sal vergewe en versoening vir jou dan bring. Is dit hoe Abba Vader hierdie afspraak, hierdie dag van versoening aan ons bekendstel die eerste keer in sy woord? En dan gee hy vir ons verder vir ons die datum en tyd en hy het hierdie afspraak. Nee, dis nie die manier hoe Abba Vader die dag van versoening, Yom Kippur, die eerste keer vir ons voorstel in sy woord nie. Die eerste keer wat Abba Vader die dag van versoening aan ons bekendstel, gee hy 'n baie vreemde inleiding. Ja, Abba Vader, hoor gaga, Abba Vader sê vir Moses in Levitikus 16 vers 2. Onthou, dis lank voor
Levitikus 23. Hy sê, Abba Vader sê vir Moses in Levitikus 16 vers 2, Jou het aan Moses gesê, spreek met jou broer Aaron, dat hy nie ter eniger tyd moet ingaan in die heiligdom nie, binnekant die voorhangsel voor die versoendeksel wat op die ark is, sodat hy nie sterwe nie, want ek verskyn in die wolk op die versoendeksel. Met ander woorde, Abba Vader sê vir Moses, dat Aaron nie in die allerheiligste van die tabernakel of tempel op enige tydstip soos wat hy wil kan instap nie. Waarom mag Aaron en die hoëpriester nie sommer net enige tyd die allerhoogste agter die voorhangsel instap nie? Onthou, dit is die voorhangsel, die wyl wat die allerheiligste van die res van die tabernakel geskei het. So hoekom mag Aaron nie net die allerheiligste ingestap het nie? Want dis waar Abba Vader saam met die kinders van Israel was. Maar nog steeds, hoekom nie? Want Abba Vader het soos 'n wolk, soos 'n bedekking, ja, sy Shekinah glory was op die verbondsark. So Abba Vader stel die dag van versoening aan ons bekend, deur vir Moses te sê, dit is hoe Aaron die allerheiligste kan inkom, namens die kinders van Israel, en dan gee Abba Vader hierdie lang lys van gedetailleerde prosedures, waardeur Aaron moet gaan, om in die allerheiligste kan kom. Dan eers, aan die einde van hierdie lang lys van prosedures, hoor ons uiteindelik van wanneer dit alles moet gebeur. Abba Vader sê duidelik, dat sy kinders hierdie prosedure vir ewig moet doen, en dit moet op die 7de maand plaasvind. Die 7de maand volgens Abba Vader se kalender, dis die maand Tisri, en dit gebeur alles op die 10de dag van die maand, hierdie afspraak. En ons het gesien, dit kom met vas, geen werk wat op die dag verrig mag word nie, en waar jy in ontsag jou sondes moet neerlê en hoe jy daarvan gesuiwer dan sal word. Maar dink daaroor, hoekom begin Abba Vader nie dadelik met die uitnodiging, die datum en sovoorts nie? Ek meen, moes die bepaalde tyd nie heel eerste genoem word nie? Hoekom is die datum amper die laaste ding wat genoem word, soos wat Abba Vader hierdie afspraak wat hy met ons het, noem in Levitikus 16? Onthou, die dag van versoening gaan oor versoening, oor vergifnis van sondes, maar is amper asof Abba Vader dit in Levitikus 16 vir ons beskryf asof dit oor meer as dit gaan. So kom ons delf dieper in die betekenis van Yom Kippur, hierdie bestemde afspraak, die dag van versoening, wat Abba Vader met my en jou het, van vanavond 6:00 tot morgen aan 6:00. Hoor gou weer wat staan in Levitikus 16 vers 1 tot 2. En Jahwe het met Moses gespreek na die dood van die twee seuns van Aaron wat gesterf het toe hulle voor die aangesig van Jahwe nader gekom het, en Jahwe het aan hulle Moses gesê en Jahwe het aan Moses gesê spreek met jou broer Aaron dat hy nie ter eniger tyd moet ingaan in die heiligdom nie, binnekant die voorhangsel voor die versoendeksel wat op die ark is, sodat hy nie sterwe nie, want ek verskyn in die wolk op die versoendeksel. So Abba Vader stel hy die afspraak met hom in, dit direk na die dood van die twee seuns van Aaron. Kan jy onthou, hoe het hulle nou weer tot sterwe gekom? Hulle het gesterf toe hulle probeer het om Abba Vader te nader met profane fire, met onheilspellende of vreemde vuur, is dit nie? Abba Vader sê duidelik in Exodus 30 vers 9 tot 10 oor die goue altaar, julle mag daarop geen vreemde reukwerk of brandoffer of spysoffer bring nie. Julle mag ook geen drankoffer daarop uitgiet nie. En Aaron moet eenmaal in die jaar aan die horings daarvan versoening doen. Met die bloed van die sondeoffer van voorsiening moet hy eenmaal in die jaar daarvoor versoening doen vir die geslagte. Hoogheilig is dit aan Yahweh. Met ander woorde, Abba Vader gee vir sy kinders 'n waarskuwing by die goue altaar, en Abba Vader sê in Exodus 30 vers 9, julle mag daarop geen vreemde werk of brandoffer of spysoffer bring nie. Met ander woorde, jy mag nie vreemde wierook of vreemde vuur vat nie.
Ons weet in Leviticus 10 vers 1 tot 2 kom Aaron se twee seuns Nadab en Abihu en hulle vat hulle eie vuur en hulle skep dit in die goue altaar en hulle sterf aan die hand van Abba Vader. So wat leer Abba Vader ons wanneer hy sê moenie vreemde vure brand nie? Onthou dieselfde vuur wat gebruik is as die vuur van offers is gebruik vir die vuur van wierook wat die lam geoffer het, is gebruik vir die vuur van wierook wat my en jou gebede verteenwoordig. Wierook wat my en jou gebede verteenwoordig. So hierdie vuur wat by die offeraltaar brand is die brandstof vir my gebede, geen ander vuur nie. Dis net deur die offer op Golgotha. Golgotha, die bloed van die lam wat die brandstof is tot my en jou gebede en daar is niks anders nie. En daarom sê Abba Vader vir Moses om vir Aaron te sê dat Aaron die hoëpriester nie ter eniger tyd moet ingaan in die heiligdom nie. Binnekant die voorhangsel voor die versoendeksel wat op die ark is, sodat hy nie sterwe nie, want Abba Vader verskyn in die wolk op die versoendeksel. Met ander woorde, dit is baie gevaarlik om Abba Vader net te nader op jou profyn wyse en net wanneer jy wil. Hoekom? Want Abba Vader se teenwoordigheid, sy glorie is agter die voorhangsel. Abba Vader is in 'n wolk daar, ja sy Shekinah glory. Hoe kon die kinders van Israel sien Abba Vader is met hulle bedags? Deur die wolkkolom nê en die vuurkolom in die nag. So dink gou daaroor. Wanneer anders het Abba Vader ook in 'n wolk aan die kinders van Israel verskyn? In Exodus 24 vers 16 tot 17 staan en die heerlikheid van Yahweh het op die berg Sinai gebly en die wolk het dit 6 dae lank oordek. En op die 7de dag het hy na Moses geroep uit die wolk en die verskyning van Yahweh se heerlikheid was in die oë van die kinders van Israel soos 'n verterende vuur op die top van die berg. Met ander woorde, die heerlikheid, die glorie van Abba Vader het gerus op die berg Sinai. Hoekom was die kinders van Israel nou weer by berg Sinai? 3 redes. Hoekom het Abba Vader die kinders van Israel verlos uit Egipte? Dink daaroor. Hoekom het Abba Vader 10 plaag gestuur? Hoekom het Abba Vader die kinders van Israel deur die Rietsee gevat? Hoekom het Abba Vader hulle op Arens vlerke verlos uit Egipte tot by berg Sinai? Abba Vader leer my 3 redes, naamlik nommer 1. Eerstens om Abba Vader te gaan dien. Hulle het gekom om Abba Vader te dien. Dien in Hebreeus is die woordjie abad wat beteken to work, to serve another, to make oneself a servant, to be led or enticed to serve. Jy sien Abba Vader is die jaloerse God en waarna Abba Vader smag is wanneer ek en jy met alles in ons vir Abba Vader wil dien. Vir Abba Vader wil aanbid. Wanneer ek en jy totaal al ons begeerte los, die wêreld en die dinge van die wêreld en sê Abba, hier is ek. Ek sal myself afsonder vir U. Vader, ek wil U diensknegt wees. Vader, ek wil ander dien met U liefde. Vader, ek gee U beheer van my lewe. Stuur my, gebruik my as wessel in U hande. Vader, want ek wil U diensknegt wees en doen net wat U my vra. Is dit nie ook hoekom Abba Vader ons verlos nie? Want dink daaroor. Tot watter nut het ek en jy as ons nie diensknegte word van Abba Vader nie? Jy sien die probleem is as ons dink, "Sjoe, ek wens Abba Vader kan my verlos." Dan dink ons so baie aan finansiële voorsiening. Ons dink aan posisie, ons dink aan eie besigheid, ons dink aan titels, maar dis nie wat Abba Vader vir my en jou wil gee as ons verlos word van slawerny nie. Nee, Abba Vader wil hê ons moet hom abad. Ons moet hom dien met ons hele hart en met ons hele siel en met alles in ons. Ons moet hom totaal al beheer gee en hom alleenlik aanbid. Waar Abba Vader eerste prioriteit in my en jou lewe geniet. So Abba Vader leer my, daar's 3 redes hoekom Abba Vader sy kinders verlos het, as ook vir my en jou. Of anders gestel, daar was 3 dinge waarna Abba Vader op soek was.
is dit nie ook moontlik hoekom ek en jy ook vandag hier is nie? Die tweede rede is, Abba Vader wou sy koninkryk op aarde vergroot. Hy wou sy koninkryk vergroot en was op soek na konings, priesters en profete op aarde wat sy beeld dra en hom verteenwoordig, waar ook al hulle gaan. Nog steeds, dit was nog altyd Abba Vader se droom, sy doel vir my en jou, om hom te dien en om hom te verteenwoordig hier op aarde. Daarom het hy ons gemaak volgens sy beeld. Wat is Abba Vader se droom vir my en jou op aarde? Dat ons hom moet dien en verteenwoordig as heilige priesterdom. Hy het ons geskape volgens sy beeld en ek en jy is sy tempel op aarde. Ons is sy tabernakels. So Abba Vader is op soek na 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deegte van hom wat hulle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. En daarom lei Abba Vader die kinders van Israel uit Egipte uit, uit slavernij en bring hulle 50 dae later na berg Sinai toe. 'N plek waar hulle kon afgesonder het om hulle 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk te maak. Abba Vader het hulle uit die duisternis gevat op arendsvlerke na 'n wonderbare lig. Abba Vader bring hulle uit slavernij na 'n plek waar hulle kom vestig as 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Abba Vader roep hulle uit slaweryheid om 'n volk te wees, wat deur Abba Vader beheer word en waar hy alles in sy volk se oë is, hulle enigste God. Wat beteken? Abba Vader is teenwoordig. Dit beteken Abba Vader is koning. Dit beteken dat Abba Vader het die laaste sê. Dit beteken, Abba Vader het hulle geroep sodat hulle hom kan abbaat vir wie hy is. A God-ruled nation. So Abba Vader leer my, daar was 3 redes hoekom Abba Vader sy kinders verlos het. Nommer 1, om hom te dien. Nommer 2, om sy koninkryk te vergroot op aarde. En nommer 3, Abba Vader het hulle gevestig en het vir hulle sy huwelikskontrak gegee. Abba Vader het sy hart vir sy kinders kom gee. Hoor gou wat sê Abba Vader in Esegiel 20 vers 10 tot 12. En ek het hulle uit Egipte land uitgelei en hulle in die woestyn gebring. En ek het hulle my insettinge gegee en my verorderinge aan hulle bekend gemaak wat die mense moet doen, dat hy daardeur kan lewe. Daarby het ek ook my sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat dit ek die Here is wat hulle heilig. Daai sabbate is daarsoos soos die sabbat wat sopas aangebreek het, is 'n teken. So ons weet, Abba Vader se huwelikskontrak was op berg Sinai aan Moses gegee om die kinders van Abba Vader se hart te ken en hulle te onderrig oor hoe om hom te dien en te aanbid in waarheid en in gees. Jy sien, jy kan nie saam met Abba Vader wandel of saam met 'n God wandel wat jy nie ken nie. Jy moet Abba Vader ken om saam met hom te wandel. Jy kan nie net weet van hom nie, nee, jy het nodig om hom te ken. Hoor gou, dit was toe Abba Vader sy gebooie, sy insettinge vir hulle gegee het, dat hulle sy hart ontdek het. Want jy kan nie saam met Abba Vader wandel in intimiteit as jy hom nie ken nie. Jy het nodig om hom te ken. Jy kan nie net van hom weet of sien wat sy dade hy doen nie. Nee, jy moet sy weë ken. En jy sien, hier is die probleem vandag. Ons weet van Abba Vader, ons sien sy dade, maar ken? Ons ken alles oor kerk. Ons ken alles oor die kerk se geskiedenis. Ons ken baie doktrines en ons ken ook soos hoe om 'n Christen te wees en te reageer. Maar die vraag is, ken ek en jy Abba Vader intiem? So Abba Vader se wolk van teenwoordigheid het berg Sinai bedek en Abba Vader het daar vir die kinders van Israel die 2 kliptafels, sy ketuba, sy huwelikskontrak gegee. En dis waantoe hy hulle geroep het, uit slavernij op arendsvlerke. So kan ek vra, wat was later in die woestyn in die verbondsark? Of bo, wat was Abba Vader se teenwoordigheid? Sy heerlikheid, sy Shekinah glory, waar was sy teenwoordigheid, sy heerlikheid, bo wat was dit?
die 2 kliptafels. Dieselfde 10 gebooie wat in die verbondsark is, nê? Met ander woorde, soos wat die kinders van Israel Abba Vader genader het by Berg Sinai, so gee Abba Vader weer vir die kinders van Israel 'n protokol om hom te nader in die woestyn, in die tabernakel, asook later in die tempel. En so het Aaron ook Abba Vader genader, maar op 'n manier wat Abba Vader, Abba Aaron se seuns, het Abba Vader genader, maar op 'n manier wat Abba Vader nie aanbeveel het nie. En daarom sê Abba Vader dat jy dit nie net enige tyd of soos wat jy wil doen nie, daar is 'n sekere manier hoe jy Abba Vader moet nader. En is dit hoekom Yeshua sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Jy sien, Aaron se seuns het met strange fire en soos hulle wil, Abba Vader genader en dit was onsuksesvol. Abba Vader sê daarom vir Moses, een keer per jaar kan dit gedoen word. Ja, een keer per jaar kan Berg Sinai se ervaring weer ervaar word. Een keer per jaar kan die kinders van Israel se aanbidding, hierdie aanbiddingswolk, hierdie wierook, hierdie geur van aanbidding, een word met Abba Vader se wolk van teenwoordigheid. So hoor gou wat moet Aaron doen? Hy moet die wierook neem, dit aansteek met die kole van die bronsaltaar. Dan is daar hierdie rookwolk uit die wierook. Dan soos wat die hoofpriester die allerheiligste ingaan met hierdie wierook wat brand op die kole van die bronsaltaar, wat hierdie aanbidding is deur die bloed van die lam, word die wolk van aanbidding en die wolk van Abba Vader se teenwoordigheid een, en dit terwyl Abba Vader nog steeds bo op die verbondsark is. Nou is meer wat is nou weer op die verbondsark? Abba Vader se, wat is in die verbondsark? Abba Vader se huwelikskontrak, die 10 gebooie. So Abba Vader gee 'n hele protokol vir Moses om vir Aaron die hoëpriester te gee, en dan sê hy nie sterf, dan sal hy nie sterf soos hy 2 seuns gesterf het nie. So hoekom kon die kinders van Israel Abba Vader net nader volgens Abba Vader se protokol? Want Abba Vader is heilig. Onthou, dis die enigste karaktereienskap van Abba Vader wat 3 keer herhaal word. Met ander woorde, dis baie baie belangrik. Abba Vader is heilig, heilig, heilig. Heilig in Hebreeus, en Hebreeus is kadosh wat beteken afgesonderd. Met ander woorde, Abba Vader is afgesonderd, afgesonderd, afgesonderd. Afgesonderd van wat? Afgesonderd van sonde. Want wat is sonde nou weer? 1 Johannes 3 vers 4 sê, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. Onthou, dit is hoekom die 2 engele, Adam en Eva, mos uit die tuin laat uitgaan het, as gevolg van sonde, hulle ongehoorsaamheid. So om Abba Vader te nader is daar 'n protokol. Anders kan jy sterf weens sonde. Want wat is die loon van sonde? Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood. So Yeshua, ons hoëpriester, het die prys betaal en sit aan die regterhand van God en tree vir ons in. Daarom kan ons Abba Vader nader deur die bloed van die lam. Yeshua sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. En daarom is dit 'n ewige insetting, dis om Abba Vader te nader, om hom te dien, om sy koninkryk te vergroot as 'n heilige priesterlike bruid van Yeshua. Om Abba Vader, Abba Vader wil ook ons vestig en opnuut sy huwelikskontrak op ons harte skryf. Abba Vader wil sy kinders sy hart leer en gee. En dis alles om weer een met Abba Vader te wees. So my aanbiddingswolk om een met Abba Vader se teenwoordigheid te kom, en daarom aanbid ek hom in waarheid en in gees. Waarom wil ons een met Abba Vader wees? Omdat ons nodig het om met Abba Vader te verbind. Hy is ons bron van lewe. Daarom is die dag van versoening en die tydperk tussen die fees van trompette en die dag van versoening die dag van ontzag. Dis om jou skepper, die meester van die heelal, ons potterbakker, direk te ontmoet
op sy bestemde tyd, sy afspraak wat hy vir ons uitgestuur het. Abba Vader se woord sê, hy wil ons nader. En die vraag is, wil jy hom nader? Jy sien, die fees van versoening is een heenwysing na die vergifnis van sonde, sowel as die verwydering van sonde. Ja, Yom Kippur of die dag van versoening is 'n heenwysing na die feit dat Lucifer uiteindelik gebind sal word. So die dag van versoening vandag, Yom Kippur, is 'n herinnering van Abba Vader deur wat Yeshua reeds gedoen het en is dan ook 'n kleuterrepetisie van die wederkoms van ons Messias. Jy sien, indien ons met ware berou terugkeer tot Abba Vader en sy woord, kan ons met geloofsekerheid sê, Yeshua, ons hoëpriester het die volmaakte prys betaal vir my en jou oortredinge. Hoor wat sê Dawid. Dawid sê in Psalm 16 vers 11, U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor U aangesig. Lieflikhede in U regterhand vir ewig. So Dawid sê, versadiging van vreugde is voor Abba Vader se aangesig en Abba Vader sal die pad van die lewe dan bekend maak. Met ander woorde, hoor gou mooi, ek en jy kan nie meer vreugde in ons lewens kry as in die teenwoordigheid van Abba Vader nie. En die vraag is dit nie ook dalk waarna jy soek vandag nie? Dawid sê ook in Psalm 37 vers 4, verlustig jou in Yahweh, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Met ander woorde, vind jou vreugde in Abba Vader deur sy aangesig te soek. Lukas skryf Handelinge en dan sê Lukas in Handelinge 3 vers 19, Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van Yahweh mag kom. Want as ek in die aangesig van Abba Vader kan kom, versadiging van vreugde is voor Abba Vader se aangesig. Mag dit hierdie tyd wees, mag hierdie Shabbat, hierdie heilige dag vir jou 'n tyd wees van versadiging in Vader se teenwoordigheid. Mag ons hom dien met ons hele hart en met ons hele siel en met alles in hom. Mag ons hierdie koninklike priesterdom wees en mag ons opnuut Abba Vader se hart leer en saam met hom wandel in intimiteit. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir U woord. Dankie dat U met ons is en dat U ons lei. Vader, ek bid U shalom vrede oor elkeen oor hierdie Sabbat. Ek bid Vader dat U ons elkeen sal kom aanraak. Dankie vir U afspraak. Vader, U diensknegt luister. Spreek U woorde. Leer ons U weer. Ons wil U ken en ons wil U shema. Heer, listen and obey. Was my met die waterbad van U woord. En kom leef U droom deur my. Dankie Vader vir U afspraak. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die seun van Yahweh. Amen. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.